Welkom by Stellenberg Gemeente se daaglikse oordeenkings. Ons nooi jou graag uit om saam met ons op reis te gaan as geloofsgemeenskap. Nader aan God, nader aan mekaar, om 'n verskil te maak in die wêreld en om voortdurend te vernuwe. Vandag is Maandag 1 Desember en hierdie week het Advent begin. Ons het gister twee wonderlike Kerssangdienste gehou wat ons in die storie en dieper betekenis van Kerstyd wil innooi. En oor die volgende paar Sondae op pad na Kersdag steek ons weekliks 'n spesifieke kers aan en hierdie week staan ons stil by die kers van hoop. Vandag se tema, die hoop wat in die donker opkom. En ons skriflesing is uit Jesaja 9 vers 1 wat die volgende sê: Die volk wat in donkerte geleef het, het 'n groot lig gesien. Oor die wat in die donker land was, het 'n lig geskyn. Jy sien, in die diepste nag van ballingskap en wanhoop, het God vir Jesaja laat sien: daar kom 'n lig. Nie 'n flou kersie nie, maar 'n groot, onstuitbare lig. En die volk het gevoel God het hulle vergeet. Hulle het in ballingskap gesit, ver van die tempel, ver van die beloftes. Maar presies daar, in die donker, begin hoop sy stem vind. En hoop is nie die afwesigheid van duisternis nie. Hoop is die teenwoordigheid van God in die duisternis. En so kom Advent en het herinner ons dat Kersfees nie begin met lig nie. Dit begin met 'n wêreld wat kreun, met mense wat wag, met 'n krib in die stal, omdat daar nêrens anders plek was nie. Jy sien, hoop word gebore waar daar nie meer plek is nie vir iets anders nie. So dink vandag aan jou eie donker plekke. Siekte, eensaamheid, finansiële druk, gebroke verhoudings. Presies daar wil God 'n lig laat opkom. Die kind wat kom, is nie 'n veraf koning nie, maar hy is Immanuel, God met ons, selfs in die nag. Kom ons bid saam. Here van die nag en die dag, dankie dat U nie wag dat ons eers lig word voordat U kom nie. Kom vandag in my duisternis in, laat my die eerste straaltjie van U kom sien. Maak my oë oop vir die hoop wat reeds besig is om op te kom, selfs waar ek die minste dit verwag. Amen.